Goeiedag en baie welkom. Ek is pastoor Callie van Heerden van die JCRM TS familie hier uit Wolmaransstad. Ek hoop u gaan 'n wonderlike dag ervaar saam met Jesus Christus, Yeshua HaMashiach. Ek vra dat u saam met my sal luister na gebed uit die woord van God. Hoor my gebed. Luister na my gebed, o God. Moenie my smeekgebede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my, want my moeilikhede gee my nie rus nie. Ek is ontsteld oor die dreiging van my vyande, oor die druk van die goddeloses. Hulle bring ellende oor my en kweek vyandskap in hulle toorn. My hart pyn binne in my. Vrees en bewing oorweldig my. Ek het gesê, as ek maar vlerke gehad het soos 'n duif, dan sal ek wegvlieg en rus hê. Ek sou ver wegvlieg. Ek sou in die woestyn gaan woon. Ek sou my haas om te ontvlug van hierdie stormwind en onweer. Verslind hulle, Here, en verwar hulle spraak, want ek sien geweld en stryd in hierdie stad. Amen. Geliefdes, ons bid elke dag en ons vra vir ons Here Jesus baie dinge. En ons vra vir Jesus ook, in die naam van sy Vader Yahweh, om ons gebede te verhoor. Laat ons almal, Vader, asseblief, nooit ophou bid nie, sodat U, almagtige God en Vader, ons gebede kan verhoor. In Jesus Christus se naam. Tot ons weer praat. My nommer is 064 963.